Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. Ja, ons gaan voort met Esegiël en ons is al by hoofstuk 31. Nee, en voordat ek dit lees, ek bang ek vergeet om te sê, bid sommer vir ons, ons het volgende baie mooi geleentheid. Volgend 9:00, as jy in die escort enigstens naby is, kom woon net saam met ons by. Dan gaan ons by die ouwe te huis saam nagmaal gebruik, wat 'n spesiale geleentheid is. Jo. So, is baie welkom om by ons aan te sluit. Sal lekker wees om jy daar te sien. Maar kom ons lees Esegiël 31. Kom ons kyk. In die 11de jaar, nou, dit was die jaar 586 voor Christus. Op die eerste dag van die 3de maand het die woord van die Here tot my gekom. Mensekind, sê vir die farao, die koning van Egypte en vir sy hordes, met wie kan jy vergelyk word in grootte? Kyk, Assirië was 'n seder op die Libanon, met mooi takke wat die woud oorskadu. Sy hoogte was geweldig, en tussen die wolke sy top. Water het hom laat groei, die oerwater het omhoog laat word. Dit het sy strome laat vloei rondom die plek waar die seder geplant was. Die oerwater het daarna sy vore uitgestuur, na al die bome in die veld. Daarom was hy hoër as al die bome in die veld, en het sy takke baie geword. Was sy lote wat hy uitgestoot het lank van die water, van al die water, en sy takke het al die voëls van die hemel nes gemaak. Onder sy lote het al die wilde diere kleintjies gekry, en in die skaduwee het al die verskillende nasies gewoon. Hy was pragtig in sy volle grootte, met sy lang blaarryke takke, want sy wortels was by baie water. Seders in die tuin van God kon hom nie oorskadu nie. Cipresse kon met sy takke nie vergelyk word nie. En platane was nie so groot soos sy lote nie. Nie een boom in die tuin van God kon met sy skoonheid vergelyk word nie. Pragtig het ek hom gemaak. Met sy oorvloedblare, al die bome van Eden in die tuin van God het hom benei. Daarom, so sê my Heer die Here, omdat hy so hoog uitgestaan het, en hy sy top tot tussen die wolke gestoot het, en hy hooghartig was oor sy grootte, het ek hom oorgegee in die hand van 'n maghebber van die nasies. Hy sou beslis teenoor hom optree ooreenkomstig sy goddeloosheid. Ek het hom uitgedryf. Vreemdes, die gewelddadigstes van die nasies, het hom afgekap en hom daar laat lê. Op die berge en in al die valleie het sy blare geval en gebreek, het sy lote in al die stroombeddings van die aarde gelê. Van sy skaduwee af het al die volke van die aarde weggegaan en hom daar laat lê. Op sy ongevalle stam was al die voëls van die hemel tuis, en op sy takke al die wilde diere. Dit het gebeur, sodat al die ander bome by die water nie in hoogte sou uitstaan en hulle toppe tot tussen die wolke sou stoot, en sodat geen bome wat water kry op hulle eie daar staan in hulle hoogheid nie. Hulle is immers almal vir die dood bestem in die wêreld daaronder tussen gewone mense, by hulle wat afdaal in die put. So sê my Heer die Here, die dag toe hy afgedaal het na die doderyk, het ek 'n rouklag laat opklim. Oor hom het ek die oerwater toegemaak. Ek het sy strome gestuit, die watermassa's teruggehou. Ek het oor hom die Libanon in swart gekleer, en oor hom al die bome in die veld versmag. Met die geluid van sy val het ek nasies laat bewe. Dit het gebeur toe ek hom laat afgaan het na die doderyk, saam met die wat afdaal in die put. In die wêreld daaronder was daar berusting by al die bome van Eden, die keer en die bestes van Libanon, almal wat water trek. Ook hulle het saam met hom afgedaal na die doderyk, na wie dat die wat die swaard gesnevel het, hulle, sy hulp, wat in sy skaduwee gesit het tussen die nasies. Met wie kan jy Egypte vergelyk word in eer en grootte onder die bome van Eden? Maar jy sal neergehaal word
saam met die bome van Eden, af na die wêreld daaronder. Tussen onbesnedenes sal jy lê, saam met die wat deur die swaard gesneuwel het. Dit is die Farao en al sy hordes, is die uitspraak van my Heer, die Here. Vriende, wanneer ons hierdie lees, is daar baie wat jy nie gaan dadelijk verstaan nie, maar die belangrike is om te kyk na die literatuursoort en wat is die boodskap wat oorgedra word. En dit gaan oor hierdie hoogmoed. Hierdie hoogmoed wat in hierdie geval met nasies te doen gehad het, of lande, maar in ons tyd, as ek en jy kom vra, wat is hierdie woord van die Here, sy betekenis vir my en jou, dan waarskei dit ook vir my en jou teen hoogmoed. En veral wanneer dit goed gaan, veral wanneer ons iets reg kry, wanneer ons iets mooi presteer, of wanneer dit op een of ander gebied goed gaan met ons. Ook vir ons as gemeentes, wanneer dit goed gaan, kom waarskei die Here teen hoogmoed. Amen. Heer almagtige God, ons bid dat U ons sal bewaar, bewaar ons ook van hoogmoed. Ja, Here, hou ons nederig naby U, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag U regtig 'n baie mooi dag hê.